Liefde, sou ons agterkom, is daar in die Roewel-distrik volop. Terwyl die NG Kerk teologiese debatte voer oor die belydenis van Belhar, leef die Roewel mense 1 Korintiërs 13. Hier oorwin en verdra die liefde alles en hou dit nie boek van die kwaad nie. Swart, wit en bruin nou saam kerk, span saam by die basaar, gebruik saam nagmaal, doop saam, huil saam, sing saam en bid saam. Telefoon vir Jesus. Telefoon vir Jesus elke dag. Kan ons bietjie nog hier is? Wie is die liefste? Wie was jy die liefste? My pa. En wie nog? En my ma. En wie nog? En ouma. En wat het ouma jou als geleer? As my boule kraak. Is jy op daai kerkraad foto, ja? Ja, hier is hy. Daar hier staan hy. Hier staan, daar staan hy. Maggies. 1997 al op die kerkraad. Ja, tot nou toe. Het jy daai jaar begin? Ek het daai jaar het ek begin. Jy sê gou vir my, wat weet jy van die kerk? Jy het iets gepraat oor die orgel? Die orgel is die oudste orgel in Suid-Afrika. O, okay, en die kerk self? Die kerk is as 'n monument verklaar. Okay. En jy is hulpkoster en hulpdiaken? Ja. Okay. En wat moes jy verlede Sondag doen toe daar die roudiens? Ek het gehelp met die roudiens. Ek het vir die mense gesê om op te staan. Is dit, jy het gelike? Ja, ek het dit baie gelike. Dit was lekker. Is dit? Ja. Wat sê jy van jy's maklik, jy sukkel nie om met mense te praat nie. Nee, ek sukkel nie. Jou redder sonder kom, hy kan jou sielsrus gee. Wees nie bevrees, maar kom na hom met al jou skuld en weer. Amen. Die liefde is geduldig, die liefde is vriendelik. Dit is nie afgunstig nie, is nie grootpraterig nie, is nie verwaand nie. Dit handel nie onwelvoeglik nie, soek nie sy eie belang nie, is nie lig geraak nie, hou nie boek van die kwaad nie. Dit verbly hom nie oor onreg nie, maar verheug hom oor die waarheid. Dit bedek alles, glo alles, hoop alles, verdra alles.